Welkom by ouma Martie se kombuis. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om 'n witkoek te bak vir krimvarkies. Hierdie is egter 'n universele resep. Ek bak my krimvarkies daarmee, ek bak my gewone wit vanillakoek daarmee, ek bak my koffieterte, my appelterte, almal kry presies dieselfde deeg. Dis 'n veelsidige deeg, as ek dit so kan noem. Ek gaan vandag die deeg gebruik om 2 krimvarkiekoeke te bak. Ek bak dit in 'n vierkantige pannetjie, want ek wil dit blokkies sny. Ek bak vandag die koek, dan staan dit oornag in die vrieskas en môre bewerk ek dit eers. Dan sny ek dit eers blokkies in die kante en die goede af en rol dit dan. Want die gevriesde koek sny baie mooier krimvarkies as wat 'n vars koek ooit kan doen. Wat ek nodig het, 250 milliliter eiers. Ek meet die eiers fisies in milliliters af, dat ek altyd dieselfde hoeveelheid eiers het. 250 milliliter suiker. Ek het 100 milliliter kookolie en 100 milliliter water. Dan het ek 1 teelepel 5 milliliter vanilla. Ek het 1 en 'n 3/4 koppie koekmeel, 1 en 'n kwart teelepeltjie bakpoeier en 'n kwart teelepeltjie sout. Hierdie eiers en suiker gaan ek in my menger sit op hoog en ek gaan hom vir presies 8 minute klits. Dan is die suiker gewoonlik gesmelt en die mengsel is redelik romerig. Die olie, die water en die vanilla gooi ek in 'n maatbekertjie of 'n houertjie wat jy in jou mikrogolf kan sit en verhit dit op hoog vir 1 en 'n half minuut. Die meel, die bakpoeier en die sout sif ek saam en dit kom saam met die water en die olie mengsel by die eiers. En dan is my deeg klaar. Dis nou winter hier by ons, so alles is baie koud, die mengbak en die eiers, alles is baie koud. So vir die eiers om hulle volle potensiaal te klits, moet dit kamertemperatuur wees, so 20 tot 25 grade. Ek het warm water in my mengbak, ek het 'n yster mengbak, so ek het warm water in hom gegooi, dat hy ook bietjie warmer word, en dan klits die eiers net soveel beter. Ek gooi my eiers in, gooi my suiker in, en ek sit my menger aan, en ek laat hom klits vir 8 minute. Gooi my olie, my water en my vanilla in, en sit dit in my mikrogolf vir 1 en 'n half minuut. My meel en my bakpoeier en my sout sif ek net saam. Omdat dit winter is, sit ek my watermengsel vir 1 en 'n half minuut in. In die somer sit ek dit net vir 'n minuut in, so van my ander koekresepte sê net 'n minuut. So jy moet maar voel in jou water, dit moet redelik warm wees. En dan besluit of jy dit 'n minuut of 1 en 'n half minuut gaan insit. My wekker het gelei, my 8 minute is verby. Ek sit my menger stadig aan, dan gooi ek my meel in en my water by. Nou my water, my stadig, nie te vinnig nie. Nu tel ek my menger, laat hy so 10 draaie draai. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voue kom net so deur, laat ek net seker maak, al die meel en al die water is ingemeng. Jy sien dit baie duidelik, hy maak sulke punte, die water maak sulke strepe hierbo as hy nie reg is nie. Dis 'n redelike loperige deeg, soos julle kan sien. Dan deel ek dit in my 2 krimvarkie
panne. Smeer dit maar net so bietjie plat in jou pan. My oond is aan op 150 grade Celsius en ek gaan dit vir 35 minute bak en voel hoe hulle voel. My 2 krimvarkiekoeke is uit die oond uit. Hulle het hulle 35 minute by 150 grade gebak. Ek gaan hulle uithaal en op my lappie sit. En as hulle heeltemal afgekoel het, dan gaan hulle vrieskas toe. So gaan hulle nou vir 'n uur staan, dan behoort hulle koud genoeg te wees om vrieskas toe te gaan. Dis nou die volgende dag. Die koeke is kliphard gevries. So ek gaan dit nou vir julle wys hoe om dit, as ek nou kan dit die woord gebruik, skoon te maak en in blokkies te sny. Ek sny eers hierdie kantjie bo af, want hy sy glad nie stroop nie. Nou sny ek die kantjies af. En dan deel ek die koek in 5, laat ek 25 blokkies op die uiteinde kry. As jou koek nie gevries of gedeeltelik gevries is nie, julle kan sien myne gee nog bietjie mee as ek die mes indruk. So hy's nie so kliphard gevries nie. Gaan jy nooit so mooi blokkie gesny kry nie. Nou sit ek dit weer op my bordjie en ek gaan dit weer in my vrieskas sit tot ek klaar my sous aangemaak het. Daar is my krimvarkiekoekies. Ek gaan dit nou terugsit in die vrieskas en dan sal ek eers die sous aanmaak. My krimvarkiekoeke is gesny in blokkies, hulle lê in die vrieskas. My klapper lê reg, nou moet ek nog net my sous aanmaak. Daarvoor het ek 3 koppies suiker, 1,5 koppie water, kookwater, verkieslik, 15 ml bakmargarien, 100 ml kakaopoeier en 5 ml vanillageursel. So, hier staan my kastrolletjie reg. Ek gaan my water ingooi en dan gaan ek my kakao ingooi en dit smelt. Dan gaan ek my suiker, my margarien en my vanilla ingooi en ek roer dit net tot die margarien en die suiker gesmelt is. Dis baie belangrik dat die mengsel nie kook nie, dit moet net warm wees. Ek gooi my kookwater in en my kakaopoeier. So die kakaopoeier is geneig om klonte te maak. So mens roer dit maar dat die klonte eerste uitgaan. En dan gooi ek my suiker by. Dis uit. Suiker. My vanilla, my margarien en my vanilla. My stoof is nie, my
hitte onder my stoof is nie baie vinnig nie. Ek het kookwater gebruik, so ek wil nie hê dit moet kook nie. Die sous is veronderstel om in 'n dubbel kastrol gemaak te word, so hy moet op water, 'n ander kastrol moet op water staan, dat jou sous nie so warm kan word nie. Ons het hierdie sous al so baie gemaak dat ons agtergekom het om dit net so direk op die stoof te sit, werk net so goed. Jy moet dit net nie laat kook nie. My margarine is klaar gesmelt. My suiker voel of hulle gesmelt is. Ek voel nie meer 'n laagie iets wat ek onderroer nie. Dan is my sous reg. Die stoom trek al uit dit uit, maar ek dink hulle is nog nie by kookpunt nie. Ek los hom so dat hy so staan. Ons gaan dit sommer hier uit gebruik. Die stroop is nou reg. So my man staan hier by sy bakkie. Hy gooi omtrent soveel stroop in die bakkie in en dan tilt hy hom laat daar net soos 5 millimeter stroop aan die kant van die bakkie is. Dan rol hy en hy laat sak die bakkie al hoe meer tot daar net naamd 5 milliliter in is, 5 millimeter en dan gooi hy weer stroop by. Hy rol al die kante, hy sit hom by my bakkie met die klapper, ek rol hom heeltemal met die klapper en ek sit hom op my draadrakkie wat waspapier onder het, laat die ekstra sous en die klapper kan afval op die waspapier. Ek vou dit net toe en ek gooi dit weg. Ek het nie baie klapper in nie, want die sous maak die klapper nogal vinnig vuil. Dan is daar nie baie klapper wat vuil is as ons klaar gerol het. Ek gooi maar, hier staan my bakkie met die lepel in, ek vul dit maar aan soos ek dit nodig kry. Die krimpvarkies kan jy so vars gebruik of jy pak dit in die vrieskas en jy gebruik dit daar uit. Ons maak dit sommer warm in die mikrogolfoond as ons dit die aand wil eet. Maar as jy dit net so uur op die tafel laat staan, is hulle net so goed soos vars gebak. Voor jy enigsins klapper gebruik, proe daaraan en proe of dit reg is en of dit nie goor geword het nie. Jy ruik dit nie sommer nie, jy proe dit wel uit 'n separige smaak. Ons doen dit saam, ons is gewoond om dit saam te doen, maar net een persoon kan dit ook doen. Hier is my 4 dosyn krimpvarkies, reg om ingepak te word. Julle kan sien hoe egalig hierdie stroop ingetrek.